Sê wat maar wat maar vir jou gesê. Jy moet sê as jy my gestraf vir jou vraag. Wat is jou naam? Benjamin Komuti. Is jou ma? Sheila Komuti. Lay my wapens neer. Vanavond vir die eerste keer. Sien, ek gaan vir jou 'n paar maklike vrae vra. Sien ek myself in jou oor. En ek wil hê jy moet vir my baie mooi antwoord. Get hier die oorlog verloor. Ek wil hê jy moet nou so ver as moontlik terugdink. Kan jy onthou of jy dalk 'n ander naam gehad het? Villa. Sail. Sails is een slang die je stof. Ik ga altijd achterna via stof. Ik is hier kindie. Als je is, ik is Benjamin Komuti. Mijn ma is Villa Komuti. Is onze Lucas het geraakt heeft. Ik zie jou dus lieg. Nou wie ze kunt zien dan misschien. Ik heb ze nog geschreven. Zou je de hele dag voor Benjamin verloren? Maar ons het allemaal een ma verloren waarom gevat het? God vergewe ons baie dinge was. Maar God vergewe ons nie die kwaad wat ons 'n kind aandoen nie.